My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vandag hier by julle met 'n woord van die Here. Ek wil vandag se boodskap 'n titel gee: Vertrou op God en nie op mense nie. En as ek hierdie titel vir julle gee, hoe belangrik dink jy is dit om op God te vertrou in plaas van op mense? Nou kom ek gaan vir ons lees uit Jeremia 17 en ek gaan nie van vers 5 af lees. Laat ons kan sien hoe voel God daaroor en wat sê die Here oor dit. Jeremia 17 vers 5. So sê die Here: Vervloek is die man wat op die mens vertrou en die vlees sy arm maak, terwyl sy hart van die Here afwyk. Hy sal wees soos 'n kaal bos in die wildernis en hy sal nie sien as die goeie kom nie, maar dor plekke in die woestyn bewoon, 'n brakkerige en onbewoonde land. Maar hoor wat sê hy nou in vers 7 van hom wat op die Here wel vertrou. Geseënd is die man wat op die Here vertrou en wie se vertroue die Here is. Want hy sal wees soos 'n boom wat by water geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees as daar hitte kom nie, maar sy blad bly groen. En in die jaar van droogte is hy nie besorgd nie en hou nie op om vrugte te dra nie. Jog, kyk net wat staan hier, julle. Kom ons gaan kyk gou-gou weer hier na vers 5. Hy sê: Vervloek is die man wat op die mens vertrou en die vlees sy arm maak. So julle weet hoe baie besluite neem ons sommer net van self en ons ken nie God in die besluite nie en ons is so gedrewe en ons is besig met ons eie dinge en ons vra mense om ons te help met hierdie of mense om ons te help met daai en ons mis die Here. En die Here het so 'n behae in sy hart, eintlik 'n verlange en 'n uitroep dat jy net na hom sal roep in dit. En ons gaan met ons lewens aan en ons ken hom nie in die dinge wat ons doen nie. Nou, die woord van die Here sê vervloek is so 'n man. Hy sê selfs, hy sê dat sy hart begin van die Here afwyk. Hy sê en hy sal wees soos 'n kaal bos in die wildernis en hy sal nie sien as die goeie kom nie. Julle, hoe verskriklik is dit? Hier kom die goeie na jou toe aan. Dit gaan vir jou 'n seëning in jou lewe wees, maar jy kan dit nie sien nie. Die Here sê dit sal met elke een so wees wat nie God vertrou of God vra om hom te help en vir hom wysheid en insig te gee of as hy 'n plan het om God te gaan ken in dit nie. Die Here sê die goeie gaan na hom toe kom, maar hy sal dit nie raak sien nie en hy sal dit mis. Nou julle, weet julle wat? So om God in alles in ons te ken en op die Here te vertrou om ons te help met alles wat ons omring. Kyk hoe belangrik is dit. Want dan gaan die Here sorg dat wanneer die goeie kom, dan gaan God vir jou sê, hier is 'n goeie ding. Vat dit of doen dit of gaan deur daai deur in, want hier is vir jou 'n toekoms. So, hoe belangrik is dit om op die Here te vertrou? Baie belangrik. Nou wil ek kom hier by die regverdige. Hier sê hy nou: Geseënd is die man wat op die Here vertrou, wie se vertroue die Here is. Julle, ons moet mooi fokus op hierdie ding. Wie se vertroue die Here is. Maak ek werklik God my vertroue? Ek dink dit is ietsie wat ek en jy moet oordink. En vertrou ek God en vra ek die Here om my te help? Wie se vertroue die Here is, want as jy dit doen, want hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by water en sy wortels uitskiet en by die stroom en nie vrees vir die hitte wat kom nie, maar sy blad bly groen. So al raak omstandighede in jou lewe moeilik, nogtans sal die liefde en die blydskap van die Here uit jou uitstraal. En dan sê hy, in die jaar van droogte is hy nie besorgd nie en hou nie op om vrugte te dra nie. So julle, dit is die boodskap wat die Here op my hart gelê het vir julle vandag. Maar kom ek en jy sorg dat ons God ons vertroue maak, dat ons die goeie kan sien as dit na ons toe kom. Sodat ons in die guns van God op hierdie aarde kan wees en hom in alles te kan ken wat ons doen. Liefde, seëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.